Jou daaglikse CLF inspirasie. Bly getrou. Maar wie tot die einde volhard, sal gered word. Matteus 24 vers 13. Die disippels het na Jesus toe gegaan en vir hom gevra wanneer die einde van die wêreld sal wees. Hulle wou ook weet watter tekens daar sal wees wanneer Jesus weer kom. Ons weet almal dat Jesus weer eendag sal terugkom aarde toe om sy kinders te kom haal. Jesus waarsku hulle toe dat daar baie mense sal wees wat voorspellings oor die wederkoms sal maak. Maar niemand kan weet wanneer daardie dag sal wees nie. Net God alleen weet dit. Al wat ons moet doen is om getrou aan God te bly. Vir ons as sy kinders is dit nie belangrik wanneer dit gaan gebeur nie. Al wat ons moet doen is om elke dag gereed te wees en moet sorg dat ons saak met God reg is. Dan kan Jesus maar enige tyd kom en vir ons na die hemel toe neem. Kom ons bid saam. Help my om getrou te bly, Here. Gee dat ek elke dag gereed sal wees. Amen.